Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van die weeklikse Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 4 en die opskrif is die moeisame weg. Ons is besig in hierdie kwartaal om te kyk na die boek Jesaja. En ons het tot dusver baie interessante in les 1, les 2 en 3 baie interessante dinge na gekyk en ek wil u aanmoedig om hieronder te registreer, gaan op ons YouTube-blad en u sal al hierdie lesse en ook die vorige kwartaalse lesse se besprekings sal u net hierso op die YouTube-blad kry. Ek wil vir leraar Craig Baxter baie welkom sê. Ons gesels bietjie vandag oor Zoom. Welkom leraar weer eens. Leraar het ons verlede week gehelp, hierdie week ook met die studering van die les. Dankie leraar. Is 'n voorreg om hierso te wees. David, dankie. Dankie. Hierdie week se geheueteks is in Jesaja 8 vers 17. Nou, ons gaan nog bly in Jesaja 7. Baie wat gaan ons bespreek van in hierdie week se les wat ons ook in verlede week se les bespreek het. En dan gaan ons so 'n bietjie kyk na Jesaja hoofstuk 8 ook. In die geheueteks is Jesaja 8 vers 17. En dit sê soos volg: Ek vertrou op die Here wat hom vir die nageslag van Jakob verberg. Op hom hoop ek. Ek lees dit weer. Jesaja 8 vers 17. Ek vertrou op die Here wat hom vir die nageslag van Jakob verberg. Op hom hoop ek. Leraar Craig, sal leraar vir ons asseblief open met gebed. Kom ons bid saam. Ons Vader Here, ons is so dankbaar dat u vir ons 'n goeie woord gee. Ons is so dankbaar dat u vir ons gesterf het. Here, ons is so dankbaar dat u vir ons lei. Lei vir ons elkeen persoonlik vandag om iets uit hierdie les uit te baat in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie baie dankie leraar. Nou, ek is seker leraar, ons kykers het al gesien vooral in Amerika wanneer daar 'n hoë gebou is en daar's 'n brand en die mense kan nie uitkom nie en daar kan jy leer by die mense kom nie, sal die mense by die vensters of by stoepie staan en dan spring hulle van die gebou af. Staan die brandweer manne daaronder met hierdie ronde vangnet, spesiale vangnet en hulle is spesiaal geleer ook hoe om dit te gebruik om die mense te vang. Nou, iemand wat dit nog nie gedoen het nie en ons wat nog nie regtig daarna gekyk het nie en ek het besef toe ek hierdie week se Sabbatmiddag gedeelte gegaan het, is dat dit is baie min wat jy nie seer kry nie. Al val jy nie op die grond nie, al word jy gevang met daai vangnet. Moet ons onthou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 verdiepings is hoog. En is 'n baie vinnige spoed waarteen jy val. So, daai vang net wat jou vang, jy vang het teen 'n hoë spoed. Mense skeer spiere, hulle maak spiere seer. Partykeer is daar ledemaat wat uit litheid is. Partykeer is daar tot 'n been wat gebreek word. As gevolg van hierdie val op hierdie net. Nou met dit in gedagte hou. Sabbatmiddag praat van 'n gebeurtenis wat in New York in Harlem gebeur het toe daar 'n gebou in die brand was. En daar was 'n dogtertjie gevang gewees, vasgevang gewees deur die vlamme en sy het by die venster of by die balkon gestaan en hulle kon nie die leer by haar uitkry nie. Maar hierdie dogtertjie was blind en hulle het onder gestaan met die vangnet van sê spring, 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 maar sy wou nie spring, sy was te bang. Sy kon nie eens sien waar is die vangnet nie want sy was blind. Uiteindelik kom haar pa toe, hy daag daarop, en hulle gee vir hom 'n luidspreker, en hy sê vir haar, my skat, dit is papa, jy moet nou mooi luister wat papa sê, jy moet stadig nou daar oor klim, en hy het haar mooi verduidelik, en sy het gespring, en sy het so gemaklik gewees, ontspanne gewees, want die oomblik, as jy van 'n gebou af spring, en vir alles, jy blind is, jy is gespanne, en jy is styf, maar sy was so ontspanne gewees, dat sy het nie eens 'n spiertjie gereg nie. En so het sy vertrou op wat haar pa vir haar gesê het. Nou sê ons lesie hierso. Net so skenk die Here deurgaans kragtige bewyse aan die volk dat hy hulle bes wil op die hart dra. Ongelukkig verwerp hulle telkens die sagte en koesterende wyse waarop hy sy boodskap die eerste maal aan hulle bring. Met die soveelste herhaling van 'n betrokke boodskap praat die Here uiteindelik in die vorm van donderslae en rampe. Nou gaan ons hierdie week kyk, wat kan ons in hierdie moderne eeu leer deur die foute van die mense in die Ou Testamentiese eeu?
En dan gaan leraar dan nou voor ons zondag vat, vervulde profetie. Dank je, leraar. Ek wil graag net vir Jesaja 7 vers 14 tot 16 lees. Daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk, 'n maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Dikmelk en hening sal hy eet, as hy weet om te verwerp wat kwaad is en om kies wat goed is. Want voordat die sinkie weet om te verwerp wat kwaad is en te kies wat goed is, sal die land vir wie die twee konings jy bang is, verlate wees. So, hier so in Jesaja 7 vers 14 tot 16, sien ons die Immanuel profesie, en hoe hierdie twee lande, Syrië en noordelike Israel, die twee moontjede se mag, sal verbreek word in Agas se tyd. Die eerste vraag op daai dag is, waarom praat Jesaja pertinent van dikmelk en hening, wat die seun uiteindelik nou moes eet, wat jy sien in 7 vers 15. Ok, so die Judeërs se landerij en ooste sou deur die Assyriërs vernietig word, ok, en so hulle sou nou moes terugkeer na hulle nomadiese dieet toe, van hierdie dikmelk en hening, ok, en hoewel hierdie sou gebeur, sou die Here genoeg vir hulle voorsien het. Die volgende vraag vir die, nou die tweede vraag op die dag is, wanneer is die profesie MBT Syrië en Noordelike Israel vervul? In 2 Konings 15 en 16, hoofstuk 16 en 1 Kronike 5. Ok, so hierdie profesie is om en by in 734 voor Christus aan Jesaja gegee. Ok, Agas het vir Tiglas Pileser omkoops geskenk gegee. Ok, Tiglas Pileser het daarie gebiede tot Assyrië provincies verklaar in 734 tot 733. Die rest van Israel is gered deur Hosea en nadat die koning Pekka om die lewe gebring het. Daarna het hy sy land oorgegee en belasting aan Assyrië betaal, 733 tot 32, okay, het Pileser die hoofstad van Syrië, Damascus, verower, waarna die Assyriese provinsies geword het. So teen 732, met ander woorde, binne 2 jaar, okay, nadat Jesaja hierdie geprofeteer het, is die twee konings geheel en al verslaan. Okay? En wat ons ook dan sien, kort nadat Salmaneser 5, wat vir Tiglas Pileser 3 as koning van Assyrië opgevolg het in 727, het koning Hosea van Israel sy eie koningskap kort geknip. Ok, hy het die Assyriërs, die Assyriërs het Israel die hoofstad gemaak, Samaria in 722 ingeneem, ter duisende Israeliete is in ballingskap na Mesopotamië en Media weggevoer, waar hulle uiteindelik deel van plaaslike bevolking geword het, totdat hulle in hulle eie identiteit verloor het binne 65 jaar. Nou, toe ek hierdie lees, toe het ek gedink, jy weet, ons sê, hoor altyd die gesegde, if you can't beat them, join them. Maar, in die geval, is het nie goed, om, if you can't beat them, join them. Want as jy hulle, by hulle gaan aansluit, dan gaan jy net, in afwater, en weg smelt, in die situasie, en jy gaan nie meer daar wees. Ek weet nie of jy een kommentaar het nie, David. Amen. Baie dankie, leraar, vir leraarse gedeelte. Die punt wat hy
echter bij Agas, wat God bij Agas wil thuisbring, is dat het in elke geval zou gebeuren, die vernietiging van die twee nasies. Hy hoef nie te gewaarheid het nie. En hy die koning nie nodig gehad het, om op Syrië staat te maken. Want as jy sy staat maak op Syrië, wat die moeilijkheid veroorzaak het, want die Heere duidelijk gesê, as jy op my vertrou nie, as jy op my vertrou nie, gaan het nie werk nie. Nou maandag, praat van voorziene gevolge, hulle vraag ons met Jesaja 7 vers 17 tot 25 lees. En ek wil het graag van ons lees, het lees soos volg, maar die Heere sal oor jou en jou volk en die huis van jou vaders, daar laat kom soos daar nie gekom het van die dag af dat Efraim van Juda afgeval het nie, die koning van Assur. En in die dag sal die Heere vir die vliee vluit, wat uit die einde van die strome van Egypte is, en die bye wat in die land Assur is. En hulle sal hom en allemaal wat gaan sit in die dale van die steilhoogtes en in die skere van die rotse, en op al die doringbosse en op die spring, op die drinkplekke. Die dag sal die Heere met die skeermes, wat ander kan die Efraat gehuur is, met die koning van Assur, afskeer die hoof en die hare van die voete, en dit sal ook die baard wegneem. En in die dag sal een man een jong koei en een paar skape in die lewe hou, en wees die oorvloed van melk wat hulle gee, sal hy dik melk eet, want dik melk en jening allemaal eet wat in die land oorgeblei het. En die dag sal elke plek waar 1000 wingerdstokke staan, wat die waarde van 1000 sikkel silwer het, vir die dorings en die dissels wees. Met pijlenboog sal hulle daar teen kom, want die hele land sal vol dorings en dissels wees. En al die berge wat met die pik bewerk is, daar sal hulle uit vrees vir dorings en dissels nie kom nie, maar het sal dien om die beeste in te jag en om deur die klein vee vertrap te word. So wat gebeur hier so? Hier word die vernietiging, die totale vernietiging van die volk en van die land beskryf. Hulle vraag ons met die gedeelte lees, en dan vraag hulle, wat sê die Heere hier? Wat sou met die land gebeur? Hoekom is dit geensins verbasend nie? Nou, ons het nou al verlede week gekyk na koning Agas, wat hierdie koning Agas aangevang het, en ten spyte van die feit dat God self aangebied het om hom te help, hy geweier het, en hoe hy net meer en meer en meer goddeloos gehandel het, en ons gaan daarna kyk. Goeie nuus was, dat God nog steeds vir Syrië en Israel sou verwoes. Sy groot vrees was nie nodig geweest om 'n vrees te wees, want het was al klaar deel van Godse plan dat hulle vernietig gaan word. Die slegte nuus was eindelijk dat Agas, hierdie bondgenoot van hom, hierdie koning van die Assyriërs, wie sy naam leraar so mooi uitspreek, Tigtal Peleser die derde, dat hierdie ou erger gaan wees as die Israel-Syrië bedreiging. En dat hulle op die einde van die dag groter skade gaan verrig as wat hierdie twee konings ooit kon verrig het. Die les sê, dit is, wel nie die les nie, skies, Psalm 118 vers 9 sê, dit is beter om op die Here te skuil, of skies, om by die Here te skuil, as om op mense te vertrou. Leraar, verlede week het ons daai vers ook genoem, en het is so waar. Maar hy het nie geleer om beheer te vertrou, nie, dank jy vader sy seun na hom het. Hulle vraag ons met 2 Konings 16 vers 18, vers 10 tot 18, 2 Kronieke 28 vers 20 tot 25 lees. Nou, ek gaan dit nou nie lees, nie, ek gaan vinnig vertel wat gebeur het. Luisteraars, kykers gaan lees gerust 2 Konings 16 vers 10 tot 18 en 2 Kronieke 28 vers 20 tot 25. Nou, 2 Konings 16 vers 8, vers 10 tot 18, vertel daar so waar koning Agas, nadat die koning van die Assyriërs nou gegaan het in oorlog gevoer het in die twee nasies, wat hy gedink het een bedreiging is vir hulle, vond, en hy het nou hom gaan ontmoet by Damascus, en hy het gesien die afgod wat hy en die beelde wat hy aanbid daar, in die offerplek, die aanbiddingsplek, en hy het precieze afmetings gemaak, en hy het gestuur vir sy hoëpriester, om dit in Jerusalem te doen, in Judea, om precies dieselfde afgodsoffer daar op te rig, precies volgens groot. En toe hy daar kom, in Jerusalem, het hy op die altaar geklim, en hy het offers gebring, en hy het offers gegee aan hierdie god van die
Assyriërs. En dan 2 Kronieke 28 vers 20 en 25, ek dink ek wil hom lees. Maar het sê dit nogal goed, het sê en Tiglat Pileser, die koning van Assyrië, het hom oorval en hom in benauwdheid gebring en hom nie gehelp nie. Nee, hy tot sy gode aanbid. Hy het vir hom allerhande goed gegee, ons gaan het nou lees, het sê, want Agas het die huis van die Here en die huis van die koning en van die owerstes geplunder en dit aan die koning van die Assyriërs gegee, sonder dat het hom te hulp was. Met ander woorde, hy selfs die goud en die silver wat in die huis van die Here was, afgebreek en het aan hierdie heidense koning gegee. Dit sê selfs in die tyd toe hulle hom in benauwdheid gebring het, het hy nog meer ontrou teen die Here begaan. Dieselfde koning Agas, hy het geoffer aan die gode van Damascus wat hom verslaan het, en hy het gedink die gode van die konings van Aram help hulle, ek sal aan hulle offer, dat hulle my kan help, maar juist hulle het hom en die hele Israel tot een val gebring. En dan vers 24 sê, en Agas het die gereedskap van die huis van God bijeengebring, en die gereedskap van die huis van God stikkend geslaan, en die deure van die huis van die Here toegesluit, en vir hom altare gemaak op elke hoek in Jerusalem. Dis vreselik, hy het heeltemal die huis van die Here vernietig, maar ons gaan ook sien later, dat hierdie selfde koning het gesê, hoor hierso, daar is een gedeelte wat ek in bewaring wil hou, wat julle asseblief nie moet vernietig nie, wat net van my is, want ek wil die God van Jehovah ook kan benader. So hy het ook geglo in veel goderheid. Baie, baie hartseer. 2 Kronieke 28 vers 20 tot 23 is een baie netjiese opsomming van die gevolge van Agas' besluite om hulp by die Assyriese koning te kry en plaas daarvan om op die Here te vertrou. En hierdeur kan ons leer dat ons moet op die Here vertrou. Die vraag hieronder, hulle sê dit op 2 Korintiërs 4 vers 18. Nou, 2 Korintiërs 4 vers 18 sê, onder andere, die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. En die vraag wat hulle vraag is, mense, as ons gaan neig om te vertrou op die dinge wat ons kan sien, voel, proe en aanraak, die stoffelike dinge van hierdie ou wêreld. Soos ons echter weet, gaan alles uiteindelik vernietig word, gaan tot niet. Wat sê hierdie tekstvers, 2 Korintiërs 4 vers 18, wat sê die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig? Wat sê hierdie tekstvers vir die gelowige? Hoe kan een mens die boodskap daarin op jou leven toepas? En wat een verskil gaan dit in praktijk maak? Kijkers, luisteraars, antwoord gerus asseblief hierdie vraag, ook onder in ons kommentaar, op ons Facebookblad en sovoorts, dat ons ook van julle kan hoor. Leraar, is daar ietsie wat leraar wil noem by hierdie vraag? Hoe kan een mens die boodskap daarin op jou leven toepas? En wat een verskil gaan dit in praktijk maak, as een mens gaan besef, die sigbare ding is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Ou Agas het eerder die dinge wat sigbaar was, hy het eerder vir Tiglat Pileser gekyk, in stede van die boodskap, eintlik die Here het self vir hom, jy kan maar sê, 'n sigbare boodskap gegee, maar hy het besluit om eerder vir Tiglat Pileser te gaan en vir hom te luister as om vir die Here. So, dit is moeilik. Ons moet eerder vir die Here luister, vir die onsigbare dinge, maar die Here, het is nie dat die Here nie onsigbaar is nie, hy geef ons baie boodskappe daagliks, wat sigbaar is. Amen, die Here los ons nie sonder bewyse van sy liefde, sy sorg, en sy omgeving. Yes. Baie dankie leraar, sal leraar vir ons dinsdag doen, wat steek in 'n naam? Yes, wat steek in 'n naam? So dit sê, so in die begin stel jou voor om cricket met Jesaja is een tweede seun te speel, ten die tyd dat jy gou Mahaya Shahal Hashbash gooi die bal geskreeu het, is dit reeds te laat. Die Afrikaanse vertaling is ook nie veel korter nie. Plunder en roof is naby. Die eerste vraag op die dag daar is, die boodskap in hierdie seun se naam roep bepaalde beelde op, namelijk die van 'n vinnige beweging, bewegende mag
wat blitsig verover. Die vraag is net die woord verover en wie bepaal die oorwinning? So, voordat een speciale kankie een bepaalde ontwikkelingsfase bereik het, okay, sal buit vanaf die bepaalde hoofstede van Syrië en noordelike Israel na Assyrië geneem word. Dit het daartoe geleid dat Jesaja symboliese name vir sy seuns gegee het. Oorblyfsel sal terugkeer en plunder en roof is naby. Toch was daar steeds hoop, hoewel die Assyriërs uiteindelik die Emanuels land sou oorval en beset, het God sy getroue kinders steeds 'n belofte, God met ons, of God is met ons, soos ons in laas week geleer het, as vertroosting. Die laaste, die tweede vraag op die dag, is waarom sê Jesaja vir ons dat sy seentjie sy geboorte laat registreer het, en ook dat hy omgang met sy vrou. Hierso sien ons, en een mens moet vir Jesaja 8 vers 1 tot 3 daar lees. Hierso sien ons Jesaja skryf sy kinders se name vooruit daar by die register. Okay? Hy het doelbewus hierdie gedoen. Hy het doelbewus van hom 'n lopende en pratende profesie gemaak en wat deur die daarop volgende gebeure getoets sou word. So, met ander woorde, hy skryf die name van hierdie kinders neer in die register, dat mense kan sien wanneer hierdie dinge gebeur, dat die Here weet wat gaan gebeur. Enigiets wat jy daar wil by sê, David? Nee, leraar, ek dink leraar het alles daar so op gesê. Woensdag het nogal 'n lang opskrif, niks om te vrees wanneer ons die Here self aanbid en eer nie. En hulle vra ons met Jesaja 8 vers 11 tot 15 lees. Nou Jesaja 8 vers 11 tot 15 lees soos volg: Want so het die Here met my gespreek toe sy hand my oorweldig het en hy my vermaan het om nie te wandel op die weg van hierdie volk nie met die woorde: Julle mag nie alles 'n samenswering noem wat hierdie volk 'n samenswering noem nie. En julle mag nie bevrees wees vir wat hulle vrees en verskrik wees nie. Die Here van die leerskare, hom moet julle heilig. En laat hy julle vrees en hy julle verskrikking wees. Dan sal hy vir julle 'n heiligdom wees, maar 'n klip waar 'n mens teen stamp en 'n rots waar 'n mens oor struikel vir die twee huise van Israel, 'n vangnet en 'n struik vir die inwoners van Jerusalem. En baie onder hulle sal struikel en val en verbreek en verskrik en gevang word. Nou, hier is 'n woord van bemoediging wat Jesaja vir die mense moes bring. Jesaja se boodskap van hoop aan sy mense was, ons het niks om te vrees behalwe om godsvreesend te wees nie. Nou, die VSA se president Franklin D. Roosevelt het iets soortgelyks gesê toe hulle deur die groot depressie gaan. Hy sê al wat ons behoort te vrees is om vreesagtig te wees. En dit word gebruik as inleiding tot hierdie boodskap wat God deur Jesaja vir die volk bring. Al wat hulle het om te vrees is God. Vrees God. Dit is 'n belangrike tema in die skrif. Ons sien dit in Openbaring 14 vers 6 tot 12. Ons ken Openbaring 14 vers 6 ek hoop tot vers 12. Dis die drie engele boodskap wat sê en ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n ewige boodskap om te verkondig aan al die volke, tale en nasies. En dan sê hy wat die boodskap is: vrees God en gee hom heerlikheid. En hierdie vrees God kom gedurig in die Bybel voor, maar dit is altyd gekonnekteer met die onderhouding van die gebooie, of gehoorsaamheid aan God. Wat basies gesê word is, vrees liewer vir God, en gee hom eer, en nie die dier en sy aardse mag nie, hier in Openbaring
hoofstuk 14, want het praat dan van die mensen wat die merk van die dier gaan krijgen en wat hij gaan doen in die gelovig is. Nou, hierdie woord vrees, en die idee dat ons God moet lief hee, wat ons in Matteus 22 vers 37 sê ons nou vir ons, nou die ding nou bykie starig, sê vir ons, Matteus 22 vers 37, en Jesus antwoord om, jy moet die Heere jou God lief hee, met jou hele hart, jou hele siel, en met jou hele verstand. Nou dit was in die Oude Testament ook gesê gewees, maar hoe vereenselwige mens dit, met om God te vrees, en dit is een baie goeie vraag, ek het al baie keer hierdie vraag gekry. Nou die lesie sê vir ons hier so, en hy stel het nogal mooi, hy sê, as hy, dus God, vir jou die almachtigste opperwese is, kan niemand jou aanraak sonder sy toestemming nie. As jy natuurlijk teen hom gerebeleer het, en hy derhalve teen jou is, is daar ook geen wegkryplek, waar hy jou nie kan vind nie. 1 Johannes 4 vers 18, sê waar liefde is, en hier is nou weer een vraag, waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf jy vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie, maar toch sê diezelfde Johannes, God is liefde. En toch sê die woord ook vir ons, ons moet God vrees, so wat is hierdie type vrees? Nou wat die lesie sê, is baie belangrik, het sê daar is verskillende soorte vrees, en dis waar. En die beste voorbeeld wat ek kan kry as een goddelike vrees, is die type vrees wat ek gehad het vir my pa, en wat ek het vir my ma. Het is nie dat ek bang is vir hulle nie. Het is nie dat ek, as hulle met die deur een stap, wegkryp in een hoekie nie. Het is nie die type vrees nie. Hulle is my alles gewees, baie lief vir hulle, maar ek het ook baie groot ontzag, baie groot respek. Want ek weet, dis my pa, en ek weet, ek kan nie met hom wil kansen vat nie. Daar is perke in ons verhouding. So, die lesie sê, die vrees wat jy het, is eerder ontzag. Met ander woorde, jy ken die mag waar oor daar die persoon beskik en respecteer dit, en besef dat die band tussen jou en daar die persoon inderdaad grense het. So, dit is een eer en respect met die besef van, dis God almachtig, alles, my asem is in sy hand, maar met liefde, want hy het alles opgegeef vir my. Amen. Iets wat leraar wil bysê dan? Nee, dankie David. Dankie, dan kan leraar al vir ons oorgaan na donderdag toe. Ok, donderdag. Die donkerte van die wat God misken en dooi is, raadpleeg. En dit gaan oor Jesaja 8 vers 16 tot 22. Ek dink ons het nodig om dit net te lees, laat ons weet wat daar aangaan. En het sê, bind die getuies toe, verseel die wet in die hart van my leerlinge. En ek sal wag op die Here wat sy aangesig verberg vir die huis van Jakob en op hom hoop. Hier is ek en die kinders wat die Here my gegeet, tot tekens in sinne beelde is ons in Israel vanweer die Here van die leerskare op die berg Sion woon. En as hulle vir hulle sê, raadpleeg die geeste van afgestorvenis en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet die volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die levendes, die dooies gevra word, tot die wet en die getuienis, as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle nie een volk, wat geen dag geraad het nie, dan sal hulle dier die land trek, en beswaad en honger, en hulle, en as hulle honger het, sal hulle in toren uitbreek, en hulle koning en hulle God vloek, dan sal hulle na boe kyk. Ook die aarde aanskou en kyk, daar sal benauwdheid en duisternis wees in die jammernag en donkerheid as hulle gedrywe. So die vraag daar is, lees bogenoemde skrifgedeelte wat sê dit nou eindelijk, wat het het met koning Agas te doen? Som
die hoof punte flissies op. So hierso, ou Agas is knie diep in die heidense godsdienst van sy tyd, okay, wat eintlik okkulties is. Skies. Jesaja beskryf die wanhoop wat spruit uit die raadpleging van die bose geeste. Dit pas besonders goed by ou Agas, want dit is wat hy gedoen het. Dit dien as waarskuwing vir Agas dat die mense hom sal versoek omdat hulle in die okkulte beland het. So die mense na dit sal die mense kwaad gewees het met hom. Hulle het hom nie in die begrafplaas van die konings in Israel begrawe nie. Dit is hoe min respect hulle vir hom gehad het. So, hulle het nie vir Agas begrawe waar hulle die ander konings begrawe het nie, omdat hy na die okkult, in die okkult beweeg het. En dit is alles omdat hy nie vir die Here wou luister nie. Die Here het twee boodskappe, een teken vir hom gegee en een boodskap, en hy het geweier om vir dit te luister, en hy het sy eie ding gedoen. Hy het die sigbare ede gekies bo die onsigbare. Die tweede vraag is, wat sê die volgende skrifgedeeltes aangaande die okkulte, Leviticus 20:27 en Deuteronomium 8:9-14? Ek gaan nie die twee lees nie, jy kan dit lees. Die okkult, of om met mediums te praat, of om met dooie mense te praat, is verban deur die Here. En ons sien hier die voorbeeld van Saul, wat eindelijk die hekse uit die land uitgegooi het, en dan op die einde van die dag het hy vir die heks van Endor benader. En die Bybel praat duidelik, sê duidelik, dat Saul nie in die koninkryk een dag sal wees nie. Die laaste vraag op die einde van die dag is, kyk 'n bietjie na jou eie lewe, veral en na die invloede om jou, op watter subtiele en indirekte manier word jy blootgestel aan okkultiese beginsels en aan die onderskeie uitdrukkings van spiritualisme. Soms duik dit onverwags en ongevraagd op. Hoe gemaak om sulke okkultiese invloede soveel as moontlik te beperk in jou eie lewe en die van jou gesin? As jy kyk na baie van die kinderprogramme, ek het nou net gedink aan Liewe Heksie, toe ek jong was, het ons Liewe Heksie gekyk, en hoe oulik sy was, en hoe stadig sy gepraat het, en sy was so cool, okay, het ons allemaal gedink. En dan, as jy na nonsens kyk, soos Harry Potter, en Harry Goed, die reeks, uit en uit, laat jou dink, dat heksery en al die okkultiese goed is so right, en dat jy, as jy oefen, dan kan jy jou wand gebruik en dit doen of dat doen, okay, en dat sulke goed all right is, en dit is nie reg om in sulke goed te delf nie. Enig iets van jou kant af, David? Dankie, leraar. Nee, dit is 'n vraag wat ons nou gaan bespreek in Vrydag ook, so ek so 'n bietjie meer sê dan. Vir ons kykers, ons luisteraars, vir verdere studie, vraal ons moet kyk na The Great Controversy, bladsy 551 tot by 562, gaan kyk gerus daarna, en is die aanhaling wat hulle ondergee, wat ek hier uitnoem om te gaan lees. Ons lesies is beskikbaar, hieronder in ons beskrywing, ook op ons Facebookblad, en al die skakels is ook hieronder beskikbaar. Ons gaan naar die vraag van bespreking toe. Hier is ons drie vraag. Die eerste vraag sê, bespreek die spiritualistische kwestie, meer specifiek hoe dit in rolprente boeken, TV-programma en in hoofstroomkultuur gebruik word. Dit lyk nie of een mens veel kan doen om dit op mediavlak te bestry nie. Hoe waarskei mens echter ander daarteen, mense vir wie dit niks meer as onskuldige vermaak is nie?
Hoekom is het zo belangrijk dat de mens die toestand van die dode recht moet verstaan ten einde jou tegen lokvallen van die bose te beschermen? Nou, leraar, hierdie is een baie, baie belangrijke kwestie. Maar dit is een van die groot dinge wat die duivel gaan gebruik en gebruik in die laatste dag om mense te mislei en te verlei. Leraar het gepraat van die reaksie. En dit was so onskuldig, of althans, dit het onskuldig voorgekom. En toch het het gebouw die idee van hoe mens kook. Sit hom dadelik in warm water. Sit hom in gewone water en dan maak hier bietjie warmer. En dis precies hoe die duivel met die mensdom werk. Hoe hy met die mensdom werk hierdie eeuwe. Hierdie boosheid het hy eers mooi en onskuldig en so oulik aangetrek. Vandag is het so blatant dat daar so rolprente of series of reeks is wat sy naam is Lucifer. Of The Sleeping Dead of The Walking Dead of ek kan nie sy goed sy naam onthou nie. Wat die mense kyk en wat hulle baie vermaak en is Christene wat hierdie goed kyk. Mense wat sê dit is kinders van die Here, selfs mense wat sê dit is deel van die uitverkore volk. Maar ons stel ons self bloot in hierdie dinge, want ag, dis mos maar nie regtig, dis mos maar net vermaaklikheid. Maar mens besef nie die mag van voorstelling, hulle in Engels sê the power of suggestion, is so sterk, want het gaan, juist omdat het vermaak is, gaan het voorbij die politieman, die frontal lobe, wat kies tussen wat recht en verkeerd is, want dat is nou vermakelijkheid, jy laat het toe, maar die achter in die onderbewustzijn, kan jy nie onderskyn wat waar en wat nie waar is nie, dit kan slechts nie voorgebeur. So in jou onderbewustzijn, in jou diepe wie jy is, dan gloe jy dat die dinge waar is. En daarom is het baie soveel keer moeilik om te verstaan wat die Bybel vir ons probeer sê, want het is al so ingedruk en so ingeprogrammeer in die mens in. Hierdie is een baie gevaarlike, en ek weet nie altyd hoe mens, maar die vraag is, hoe moet ons hierdie mense waarsku? Hoe moet ons ander mense waarsku? Hoe moet ons hulle beskerm teen hierdie lokvalle van die bose? Ek dink in die eerste plek moet self nie seker goed kyk nie. Leraar, het leraar enige raad in sake dit? Dit praat hier so ook om net bietjie van die toestand van die dode te praat. Jy weet, die Bybel maak het baie duidelik. Jesus het van Lazarus gepraat en gesê dat hy slaap. En toe verduidelik hy beter vir die disciples dat Lazarus is dood. En dat dood is soos 'n slaap en dat die siel nie uit die liggaam uitkom en hemel toe gaan nie. Okay, hoekom moet die Here terugkom om die dooies uit die graf uit te haal en die lewendiges na hom toe te vat in 1 Thessalonicense 4 vers 16 tot 18. Hoekom moet hy dit doen as die siel reeds in die hemel is? Hoekom sê die Here jy mag nie met dooie mense praat nie? Want die dooie mense wat na jou toe kom in die nag en jy dink dis jou geliefde wat dood is, is eintlik demone wat met jou praat en vir jou 'n halwe waarheid of 'n hele klomp waarheid gaan vertel, en dan die effense lentjie net daar gaan insteek, en jy gaan vir die lentjie gaan. Soos bijvoorbeeld, as ek 'n voorbeeld gauw kan gee, toe my ma jong was en by 'n partijkie was, het hierdie man vir haar gesê, jy hou nie van huisbakke nie, huisbakke is 'n lift, nee. Ja. Jy hou nie van huisbakke nie. Sy sê, ja, ja. En hy sê, omdat in jou vorige lewe het jy gedood in 'n vuur in 'n huisbak. Ok? Daar is nie een ding soos 'n vorige lewe nie. Dit is 'n klomp nonsens. Maar al die mens, nou my maat geweet dat die man nonsens praat. Ok? Maar al die mense wat daar omgesit het, gedink, wow, jy sê die ou het geweet dat sy nie van huisbak hou nie. So die ander gedeelte, dat sy dood in 'n vorige lewe is, jy sê hoe slim is die duivel. En wat op die einde van die dag gaan gebeur, ons moet weet, die Heer het gesê in Matteus 24, moet nie laat julle mislei word nie, hierdie op die einde van tyd, die misleidings van uit gaan kom, ons moet weet, wat is die toestand van die dode, dat hulle dood is, dat het demone is, wat met jou praat, en hierdie liewe heksies en goed,
maak dat een mens gaan in die occultische wereld in en denk dat het dit okay is om het te doen. Ja, en een mens kan dit basis nie eens, as jy TV kyk, jy kan dit nie vir my nie, want is oral, dit is kinderprogramme, dit is net oral hierdie type ding. Die duivel het dit regtig baie diep geïntegreer. Ons moet aangaan, ons gaan na vraag 2 toe. Hulle sê, lees Jesaja 8 vers 20 en is daai wat sê, volgens die wet en volgens die getuienis, is hulle nie praat volgens daardie volgens dit nie, is hulle volk wat geen dag geraad het nie. Nou sê hulle, skryf dit in jou eie woorde neer. En ek wil die vraag dit te doen, luisteraars, kijkers, en skryf ons hieronder in die eie woorde neer, laat verskillende mense hulle weergawe tydens die klastyd voorlees, wat sê die Here vir ons, ons mag op hierdie oomblik by die kerk met mekaar kom, so kom ons bespreek het met mekaar, en kom ons sit elkeen ons eie woorde, wat het al so, wat het sê. Basies, as dit nie is volgens die woord van God nie, een leerstelling of enigszins ons toekom nie, dan is dit nie van God af. Dit is nie van bo nie, dit is van onder. Iets wat die Here wil noem daar, voor ons al vraag 3 toe gaan. Nee, dankie. Vraag 3 sê, bepeins die idee dat een mens die Here terzelfde tyd lief het en vrees? En wat er op zich spreid ons liefde vir die Here uit ons vrees vir hom? Of is het mooi andersom dat ons vrees vir die Here uit ons liefde vir hom spreid? Bespreek dit. En dit is een baie interessante vraag hier, hoe kom vrees ek die Here? Is ek lief vir hom, omdat ek hom vrees? Wel, ek het nog altijd geweet, God is God, en hy is almachtig. En toe besef ek, ten spuite van die feit dat hy so almachtig is, wat hy opgegee het vir my, hoe lief hy my het, hy aan wat alles behoort, daar is baie ander mense, baie beter as ek, baie meer ontvanklik as ek, en toch het die Here alles opgegee vir my, al was ek die enigste ene, ten spuite van die feit dat hy almachtige God is, wat die mens moet vrees, en so ek weet nie, wat er kant om dit is nie, maar die twee kan nie van mekaar geskei word, want is een vrees uit liefde, en is een liefde, omdat het een God is wat jy moet vrees. Iets wat leraar wil noem daar so? Nee, dankie David, ons tyd is op. Ek gaan die opsomming hieronder lees, deur Jesaja se optrede, as ook deur sy gesin, en deur sy woorde, onderstreep die Here opnuut sy boodskap van waarskuwing en hoop, wat hy aan sy kinders wou gee. Wat was en is daar die boodskap, dat vertroue op God die enigste veilige uitweg is, dat die mens moet glo dat hy weet wat hy doen. God het beide die liefde en die krag en die mag om mense te lei, te beskerm en in hul behoeftes te voorsien, maar dat hy dit slechts doen vir diegene wat hom toelaat om dit te doen. Die wat hulle echter tot ander magte wend, bewerk hulle eie ondergang. Broers en susters, vriende, kom ons vertrou op die Here. Kom ons vertrou nie op mense se kennis, mense se verstand nie. Maar kom ons belê ons op die Here. Kom ons glo wat die woord van God vir ons sê. En as daar iets is wat iemand vir ons bring wat buiten die woord van God al is, laat ons dit verwerp. Want om naby God te wees, op God te vertrou, is altyd die veiligste weg. Baie dankie dat jy saam met ons kom kyk en kom luister het. Dankie leraar Craig dat leraar saam met ons die lesie bespreek het. Ons gaan dan nou gaan afsluit met gebed en dan groet ons, kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg dat ons hierdie lessies kom bespreek. Help ons Here asseblief dat ons altyd ons vertroue op U sal plaas, want U alleen Here kan ons uitred. En ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, tot volgende week. Godsryke seën.